Veronderstel jy kry 'n oproep van 'n persoon wie jy die graagste wil ontmoet. En daai persoon sê vir jou, ek wil graag jou sien, maar ek kan jou net môre sien. Wat sal jy nie doen om daai afspraak na te kom nie? Jy sal planne kanselleer, jy sal jou vriende bel of familie bel of wat ook al jy beplan het, sal jy uitskuif en sê, hoorie, die belangrikste ding wat ek kan doen is ek moet hierdie persoon ontmoet en al die ander dinge moet wag. En nou ek glo die belangrikste persoon wat ooit bestaan het, het 'n afspraak met jou. En daai afspraak is waarskynlik hierdie Sondag of dalk miskien volgende Sondag. Nou ek weet nie wat jou storie is nie en ek weet nie hoekom jy lanklaas by 'n kerk was of lanklaas dienste bygewoon het of wat jou rede is nie, maar ek wil jou uitdaag, maak nie saak waar jy is nie. Gaan klim in jou kar en bid hierdie eenvoudige gebed en sê net, Here, wys my waar U my vandag wil ontmoet. En dan ry. Gaan soek daai kerk. Gaan sit in daai diens en net miskien is daar iets wat in jou lewe verander. Net miskien is daar 'n boodskap wat Jesus spesifiek vir jou het. Net miskien is dit die afspraak waarvoor jy gewag het in jou lewe. Nou ek sê hoegenaamd nie dat Jesus jou net binne in 'n diens ontmoet nie. Maar dis 'n waarskynlike plek waar hy met jou gaan praat.